Hey allemaal van Vision, hoop het gaat goed met jullie. En ja, dat is goede vrijdag. En ik ben blij om die gelinde te krijgen om hier tijd bykie saam met jullie te spanderen. Ik zou veel eerder bij de jeugd bij jullie wou geweest het en face-to-face met jullie gepraat het. Maar ongelukkig met die lockdown is het nou niet moeilijk nie. En die Heer het daarom voor ons manieren gegeven dat ons nog steeds met elkaar kan communiceren en nog steeds die boodschap bij jullie uitkrijgen. So ek wil net ons oorsluit voordat ons oorgaan na vandaagse boodschap toe. Vader, dank je voor die voorraad dat ons het om hier bij elkaar te wees, Heere Jesus. En al is het net online, Heere Jesus, laat ons nog steeds oor u kan gesels, Vader. En Jesus, oor ik kan gesels voor dit wat u voor ons kom doen het, soveel duisende jaren terug, Heere Jesus. En ons is so dankbaar voor die geleentheid om vandaag oor dit te kan gesels, Vader. En ons wil u net loof en die prijs en die eer daarvoor. Vader, ek wil vooral dat die Heilige Geest nou in elke persoon se vertrag sal inkom wat hierna kyk, Vader, dat die Heilige Geest saam met hulle sal wees, Heer Jesus, en dat hulle u teenwoordigheid sal ervaar, Vader, en ons gee aan u al die lof, al die eer en al die aanbidding in Jesus naam. Amen. So ja, goeie vrijdag, en ek is baie opgewonde oor dit. Dit is vir my een van die belangrikste dae op die Christen kalender, en dit is die dag wat Jesus gekom het om soveel wonderlike dinge vir ons te doen. Paasnaweek het soveel wonderlike betekenis en al soveel wonderlike goeders wat rondom dit gaan. En oom Angus Bucken sê altyd dat Goeie Vrydag is vir hom die belangrikste dag in die hele jaar, want dit is waar Jesus sy lewe kom aflê. Dit is waar Jesus kon sterf het vir ons, vir die sondes. En as hy dit nie gedoen het nie, sou ons nie opstanding sondag gehad het wat ons nou sondag gaan vier nie. En ek wil bietjie met julle gesels oor vier spesifieke goeders wat gebeur het aan die kruis. Oor vier goeders wat gebeur het, Jesus daar so gehang het, wat hy vir ons gedoen het en wat vir ons oopgegaan het as sy kinders, as mense wat hom volg, as mense wat lief is vir hom en wat ons dalk nie altyd besef nie, wat ons baie keer vergeet van. En Jesus het oor Paasnaweek gekom en hy die hele Paasnaweek opgesom in drie verse. En dit is in Lukas 18 vers 31 tot 33 waar die Bybel sê, en hy het die 12 by hom geneem en vir hulle gesê, kyk, ons gaan op na Jerusalem en alles wat deur die profete geskrywe is, sal aan die seun van die mens vervul word. Want hy sal oorgelewer word aan die heidene en bespot en mishandel word en op hom sal gespieg word. En nadat hulle hom gegeesel het, sal hulle hom doodmaak en op die derde dag sal hy opstaan. So Jesus sien ons wat Jesus gesê het, wat alles nog gaan gebeur. Hy die hele Paasnaweek vir ons uitgeleer in hierdie drie verse waar hulle gaan opgaan. Hy gaan gevangen geneem word nadat hy verraai is. Hy gaan voor die Joodse raad kom. Hulle gaan sê dat hy moet gekruisig word. En hulle het Barnabas in sy plek vrygelaat. En hulle het oorgegaan, hulle het hom gegeesel. Hulle het hom opgevat na die kruis toe, hulle het hom gekruisig en hy het gesterwe en na drie dae het hy weer opgestaan. Maar daar is soveel dinge wat om hierdie hele story gaan, daar is soveel goed wat gebeur het, maar die vier spesifieke goedes wat ek by wil stilstaan en wat ek wil op fokus vandag is, goedes wat rarig vir my uitgestaan het die laaste paar kere wat ek hierdie skrift gedeeltes gelees het en toe ek afgesonder het en voorbereid het, die Here hierdie goedes net baie sterk op my hart gelê. En die eerste ding wat gebeur het toe Jesus aan die kruis vir ons gesterf het, toe hy daar so gehang het aan die kruis en hy het sy laaste asem uitgeblaas, is dat hy die straf wat op ons moes gewees het, het hy op ons gevat en hy die vloek wat op ons moes gewees het, het hy gebreek. Nou, Jesaja 53 vers 5 sê die volgende, maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor, terwille van ons ongeregtighede is hy verbrysel en die straf wat vir ons die vrede aanbring was op hom. En deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Nou, elkeen van ons, maak nie saak wie jy is nie, maak nie saak wat se goeie lewe jy leef nie, maak nie saak van wat se familie jy afkom nie, maak nie saak hoe oud jy is, of jy man of 'n vrou of wat ook al is nie. Elkeen van ons kom op 'n punt in ons lewe waar ons in sonde val. Elkeen van ons kom op 'n punt in ons lewe waar dinge gebeur wat ons goeders doen wat ons dalk nie oor trots is nie, en wat ons op daai oomblik dalk nie eens weet dat dit verkeerd is nie, maar dit is verkeerd in die oë van die Here. Romeine 3 vers 23 sê, want almal het gesondig en dit ontbreek hulle aan heerlikheid van God. Nou as die Bybel sê, almal praat hy van elkeen, hy praat van my, hy praat van u, hy praat van die bekendste pastoor wat daar so ooit was, hy praat van al die mense in die Bybel, al die disippels wat daar so was, almal het op 'n punt gekom waar hulle gesondig het, almal behalwe Jesus.
En die oomblik toe Jesus aan die kruis gesterf het, toe hy daar so gehang het, het hy geweet dat die sonde wat ons gedoen het, dat dit wat ons deurgegaan het, is te groot vir ons as mens om dit self te hanteer. As jy mens kyk in die Ou Testament, wat moes die mense nie net gedoen het om van hulle sonde vergifnis te ontvang nie? Hulle moes gegaan het en hulle moes diere geslag het en hulle moes naar die priester toe gegaan het en die priester moes vir hulle gebid het en dan moes hulle hierdie brandoffer gedoen het en dan eers was hulle gereinig van hulle sonde af. So hulle vergifnis het afgehang van 'n fisiese daad af wat hulle moes gedoen het. Die straf wat op hulle was, en jy was om hier te ontslaan kon geraak het van dit, was om te gaan en om 'n dier te offer, was om te gaan en om iets voor die Here te gaan bring en het aan die brand te steek en te sê, Here, asseblief, vergewe my. Maar Jesus het geweet dat hierdie is nie genoeg nie. Jesus het geweet dat uit ons eie uit gaan ons soveel dinge kan probeer. Ons gaan probeer, om reg te leef. Ons gaan probeer om alles te doen wat reg is. Maar daar gaan plekke kom waar ons gaan val. Daar gaan plekke kom wees wat ons nie gaan kan doen dit wat die Here van ons verwag nie. En daarom het hy gekom en hy het gesê dat hy gaan daai wegvat wat hulle in die Ou Testament gedoen het. Die brandoffers, al die goeders gaan hy wegvat, want hy het gekom en hy het die finale offer betaal vir ons. Hy het die offer betaal om dit wat op ons moes gewees het, om die oortredinge wat op ons moes gewees het, van ons al weg te vat. Nou, allemaal van ons weet dat ons daar wat ons doen en die sondes wat ons doen, al ons goeders het een nagevolg. Nou, Romeine 6 vers 23 sê vir ons, want die loon van die sonde is die dood, maar die genadegawe van God is die ewige lewe in Christus Jesus, onze Here. So as gevolg van ons sondige lewe wat ons geleef het, as gevolg van die sondige leefstyl wat ons as mens in was, van die dag dat ons gebore af is, word ons in een sondige natuur ingebore. Dit is hoe die aarde wat ons inleef, dit is die natuur wat ons inleef, is om sonde te doen. En wanneer ons sonde doen, weet ons dat die loon van die sonde, dit wat sonde op afkom, en dit wat die uiteinde is van sonde, is die dood. Maar Jesus het gekom en hy het gesterf vir ons, sodat ons lewe kan. Hy het gesterf en gesê dat ek sal die sonde wat hierdie mense gedoen het, ek sal die sonde vat wat hulle onderkry, ek sal die sonde vat wat hulle onderdruk, ek sal die prys betaal vir dit wat op hulle was. Vir dit wat op hulle moes kom, sal ek kom en ek sal my lewe aflê. Ek sal die prys betaal vir dit. Ek sal vir hulle sterf daarvoor. En Jesus het nie net ons sondes weggevat nie. Hy het nie net ons sondes op hom gevat en gesê, oké, ek haal dit nou van hulle af, dit is nou weg en ek sê dit een kant neer nie. Nee, die Bybel sê dat Jesus het sonde geword vir ons. Nie net wil hy die sonde van ons al wegvat nie, maar hy het die sonde van die wêreld gevat en het op homself gevat en hy het sonde geword, sodat sonde saam met hom kan sterf. Sodat wanneer hy opgestaan het na die derde dag, het hy opgestaan sonder die sonde. Hy is uitlewendig geword, maar die sonde het nie lewendig geword nie. Die Bybel sê nêrens dat die sonde wat hy op hom gevat het, het lewendig geword nie. Want hy wil vir ons wys dat ons sonde moet aflê, dat sonde kan afgesterf word in ons eie lewe. En wanneer ons opstaan en wanneer ons nuwe mense word in hom, dan word ons lewendig saam met hom. So ons is gemaak om die ewige lewe van God te kry. Ons is gemaak om eendag wanneer ons dood te gaan, om die hemel toe te gaan en saam met Jesus te wandel. En die enigste manier wat dit met ons kon plaasgevind het, was deur die kruis. Die enigste manier wat enige sonde wat ons gedoen het vergewe kan word, is net deur die kruis. En die sonde wat ons, of die prys wat vir ons sondes betaal is, die prys wat vir ons lewens betaal is, is groter as enige prys wat enige ander mens ooit betaal het. Die prys wat hy betaal het, is groter as enige bedrag geld wat ooit op hierdie aarde was. Nie die rykste persoon op hierdie aarde het genoeg geld om te betaal vir jou sonde nie. Nie die rykste persoon op hierdie aarde het genoeg geld om te betaal vir my sonde nie. Hy kan nie eers die prys betaal vir sy eie lewe nie. Van die prys wat betaal was, kon nie betaal geword het deur geld nie. Die prys wat betaal was, kon nie betaal geword het deur enige aardse goeders nie. Die prys wat betaal was, moes betaal word het deur bloed. Dit is die enigste prys wat aanvaar was, is die bloed van Jesus Christus. Hebreërs 9 vers 22 sê, en byna alles word met bloed gereinig, volgens die wet. Sonder bloedvergieting vind daar geen vergifnis plaas nie. En dus kom in die Oud Testament, moes die mense diere gevat het en diere geoffer het, want die vloeiing van die bloed moes daar gewees het vir hulle sondes om vergewe te kan word. Bloed moes gevloei gewees het vir hom vry te gemaak word het van dit wat hulle gedoen het. Nou Jesus het geweet, dit is die prys wat betaal moes geword het. Maar die ding was, dat maak nie saak hoeveel diere op hierdie aarde was, maak nie saak hoeveel diere
ons geoffer het, maak nie saak hoeveel bloed ons laat vloei het nie, dit sou nooit genoeg gewees het nie. Dit sou nooit genoeg gewees het om ons heeltemal vry te koop van die sonde nie. Maar Jesus het gekom en hy het gesê dat ek is die seun van God, hy was God homself. Hy het uit die hemel uit neergedaal aarde toe, hy het uit aarde toe gekom en hy het sy lewe kom aflê vir ons. Hy het gesê dat my bloed sal die finale prys wees wat betaal sal word vir julle sonde. Dis hoekom vandag hoef ons nie meer diere te gaan offer en ek is so bly daarvoor. Want ek dink nie dat as ons vandag moes nog die offers gebring het vir ons sondes, was het ons nie net gekos het nie. Ons sou dit nooit kon bekostig het nie, ons sou permanent geleef het met daai skuldgevoel, ons sou permanent geleef het met daai druk van sonde op ons lewens, want daar was geen manier van ons om te kon betaal het vir dit nie. As jy mens nie kyk wat goed is vandag kos, dink nou net by jouself, as jy nou ewe skielik 'n bees en 2 skape moes gaan slag vir die sondes wat jy gedoen het, wat sou jou gekos het? Sou jy dit kon bekostig het om vry te kom van dit? Sou jy dit kon bekostig het om losgemaak te word van dit? En ek kan vir jou sê vandag, ek sou dit nie kon bekostig nie. Maar Jesus het gekom en hy het gesê dat ek sal die finale prys vir julle betaal. Hy het gekom en toe hy aan daai kruis gehang het en hy het besef dit wat hy doen en hy het geweet presies wat hy doen. Elk en jy was op sy gedagtes gewees. En hy het presies geweet wat die prys was. Hy het presies geweet hoekom hy dit doen. En ons kan nooit, nooit, nooit genoeg vir Here dankie sê daarvoor nie. Ons kan nooit genoeg sê dankie daarvoor nie. Ja, die duivel kom en hy plaas skuldgevoelens op hom en die duivel kom en hy probeer ons onderkry met dit en hy probeer vir ons sê, ja maar ons sondes is te groot en dit kan nooit vergewe word nie. Maar geen sonde wat jy gedoen het is ooit te groot nie, want Jesus het klaar die prys betaal. Jesus het klaar in die kruis gesterf en hy het gesê dat dit is volbring, dit is genoeg vir jou. Galasiërs 3 vers 13 sê, Christus het ons losgekoop van die vloek, van die wet wat deur vir ons 'n vloek te word. Vandaar is geskrywe, vloek is elkeen wat aan 'n hout hang. Jesus het gekom en hy het daai vloek van sonde op ons lewens gebreek. Dit is te sê ons kan nou gaan sondig soos wat ons wil en daar gaan geen nagevolge wees nie. Al wat dit beteken is dat Jesus het die prys betaal vir ons sonde. So as jy sonde gedoen het, as jy enigiets gedoen het wat jy weet wat nie reg is in God se oë nie en jy voel skuldig daaroor, al wat jy moet doen is na hom toe gaan en sê, Here, vergewe my van hierdie. U seun het klaar die prys vir my betaal. U seun het my losgekoop van hierdie goeders, so maak my vry, vergewe my van hierdie goeders. En die Here sal dit doen vir jou. Die tweede ding wat aan die kruis vir ons gedoen was, is dat ons het genesing ontvang. Saam met alles wat gebeur het, Jesus het geweet dat sonde los merke op ons lewe, sonde los lessons op ons lewe, sonde los sere in ons lewens wat soveel mense sukkel om van ons slaaf te raak. Soveel mense sukkel om met dit te deel, soveel mense sukkel om met die emosionele en die geestelike seer wat hulle het as gevolg van sonde en die dinge waartoe hulle gegaan het en die dinge wat hulle gefeis het in die lewe, sukkel hulle om te deel daarmee. Maar Jesus het gekom en hy het gesê deur sy wonde het daar vir ons genesing kom. Matteus 8 vers 17 sê sodat vervul sou word wat gespreek is deur Jesaja die profeet, toe hy gesê het, hy het ons krankhede op hom geneem en ons siektes gedra. Daarso praat hy nie net van fisiese siektes nie, hy praat nie net van kanker of van griep of van verkoue of van hierdie coronavirus wat rondgaan nie, want dit alles word genees deur die bloed van Jesus Christus. Maar hy praat ook met ons van ons geestelike lewens. Hoeveel mense is geestelik seer, hoeveel mense het emosionele pyn wat hulle ervaar as gevolg van die dinge wat hulle moes deurgegaan het in lewe. Hoeveel mense sukkel met hierdie dinge in hulle lewens, al het hulle harte vrede gee, sukkel hulle steeds met daai letsels wat op hulle lewens is as gevolg van sonde. Maar Jesus het gesê deur my bloed was ek daai goeders weg. So maak nie saak waarmee jy sukkel vandag nie, maak nie saak wat jy deurgaan vandag nie, maak nie saak wat jy mee struggle vandag nie. Jesus het die prys betaal vir jou. Hy het die vloek gebreek van dit, hy het die vloek van siekte op jou lewe gebreek. Daar's dalk van julle wat sukkel met fisiese siekte vandag. Daar's dalk van julle se ouers of se vriende of se familie wat sukkel met fisiese siekte. En weet net vandag dat Jesus het die siekte op hom gevat sodat ons genees kan word. Sy liggaam was gebreek sodat ons liggaam nie hoef gebreek te wees nie. So as jy enige siekte het vandag, wil ek hê jy moet nou staan en jy moet sê, Here, U het vir my die prys betaal. Ek vat die genesing wat U vir my gegee het aan die kruis. Ek vat die genesing wat U vir my gebring het aan die kruis en hy sal dit vir jou bring. En ons as sy kinders moet net dankbaar wees en sê, Here, dankie vir die geskenk van genesing wat U vir ons gee. Want ons kan niks doen om dit te verdien nie. Maar hy het gesê dat ek is so lief vir hierdie mense en ek weet waartoe hulle gaan. Ek weet wat se pyn hulle deurgaan. Dis kom ek hierdie prys vir hulle gaan betaal sodat hulle genees kan word. En daar is geen siekte te groot vir Jesus nie. Daar is geen siekte wat
nog hierdie aarde nog ooit gesien het wat nie genees kan word deur die bloed van Jesus Christus nie. Ons allemaal weet wat se situasie die land in sit met die coronavirus en alles wat daar rondom gaan. En ek wil vir jou sê vandag dat corona is nie groter as Jesus nie. Die coronavirus is nie sterker as die bloed van Jesus nie. So ja, daar is mense wat het gekry het en is erg en daar is mense wat dood is as gevolg van dit. Maar ek weet dat Jesus Christus genees nog steeds vandag. Ek weet dat Jesus Christus kan daai virus vat en hy kan daai virus doodmaak in 'n oomblik en ek glo dat met al die gebed wat uitgaan oor hierdie tydperk en oor Paasnaweek en waar ons gaan vier dit wat Jesus vir ons gedoen het, gaan daar 'n groot deurbraak kom in hierdie ding. Ek weet dit met alles binne in my. Dis wat ek glo. En dis waarop ek staan. Ek staan op die woord van God. So hierdie ding is nie te groot vir ons om oorwinning oor dit te kry nie. Jesus het klaar die oorwinning oor hierdie ding gekry. Die derde ding waar ek wil praat is dat Jesus het aan die kruis 'n nuwe verbond met ons geskep. Nou ek het nie genoeg tyd om in te gaan oor die verskil tussen die nuwe verbond en die ou verbond nie, maar daar is ons 'n paar dinge wat anders is met die manier wat ons hierdie verbond ontvang het as die verbond wat Moses by God gekry het. Nou Hebreërs 8 vers 10 sê, want dit is die verbond wat ek na die dag sal sluit met die huis van Israel. Nou ons kan onsself daarin sê, dit is 'n verbond wat God met ons so gesluit het. Spreek die Here. Ek sal my wette in hulle verstand gee en dit op hulle hart skryf. En ek sal vir hulle God wees en hulle sal vir my 'n volk wees. Toe Jesus aan die kruis vir ons gesterf het, het hy gekom en hy het 'n nuwe verbond tussen ons en God gesluit. Nou, as 'n mens kyk na die ou verbond wat Moses ontvang het van God, was dit eintlik op 'n baie onpersoonlike manier gegee aan die volk. Ja, Moses het van aangesig tot aangesig met die Here gepraat en die Here het gegaan en hy het die wet wat hy vir Moses gegee het op kliptafels uitgeskryf met sy vinger. So hulle het dit ontvang op klip, hulle het dit ontvang op iets wat aards is, hulle het dit ontvang op iets wat hard is, wat hulle net kon na gekyk het, maar daar was geen persoonlike koneksie gewees tussen die wette van daai tyd en dit wat ons vandag ontvang het van God nie. Maar Jesus het gekom met die nuwe verbond wat hy gesluit met ons, bring ook 'n koneksie tussen ons en God. Dit bring 'n verhouding tussen ons en God wat hy gekom het om te herstel, wat hy gekom het om in plek te sit wat ons nog nooit gehad het nie. Want nêrens in die Ou Testament het die mense 'n verhouding gehad met God soos wat ons vandag die voorreg het om 'n verhouding met God te hê. Dit is alles as gevolg van dit wat Jesus vir ons aan die kruis kom doen het. Jesus het gekom en hy het gekom om die mens en God weer te verbind met mekaar. En hy het gedoen deur sy kruis. Ja, Jesus of God het my gesê, hy wil nou kom en die nuwe verbond en die nuwe wette gaan hy nie meer op klip skryf nie. Hy gaan dit nie meer iets doen wat nie persoonlik is aan die verbond wat Jesus ons gestig het nie. Want hy het gekom en hy wil bevestig die verhouding wat hy wil hê met ons. En dis hoekom in die Bybel sê dat hy gaan kom en hy gaan die wette van die nuwe verbond op ons hart skryf. God wil kom en hy wil 'n verhouding met ons hê. God wil kom en hy wil die planne wat hy het, wil hy deel maak van ons lewens. Nou, as ons praat van wette, beteken dit nie net 'n klomp, ja, doen dit, en jy sal hemel toe gaan nie. Dit is nie alles waar dit gaan nie. Dit wat God op ons hart gaan skryf, is ook sy planne vir ons lewens. Is ook die pad wat hy wil hê ons moet stap. Is ook die pad waarin hy wil hê ons moet gaan. En deur dit op ons hart te skryf, maak hy dit persoonlik. Dit is nie meer op 'n klip geskryf nie, maar dit is op iets geskryf wat naby ons is. Dit is op iets geskryf wat persoonlik baie meer waarde het in ons eie lewens, op ons harte. En dis hoekom die verbond wat Moses hulle gehad het Moses dit alleen ontvang van God af op die berg. Ja, hy het dit gekom en hy het gebring vir die mense wat onder op die berg was. Maar die persoonlike koneksie was net met Moses gewees. Vandag wil God kom en hy wil 'n persoonlike koneksie met my hê. Hy wil 'n persoonlike koneksie met jou. Hy wil 'n persoonlike verhouding met elkeen van ons hê. Al wat ons moet doen is ons moet net sê, Here, weet jy wat, hier is ek, hier is my lewe. Vat dit en ek wil die verhouding met U hê. En hy sal daai verhouding met jou hê. Johannes 1 sê dat aan almal wat hom aangeneem het, Johannes 1 vers 12, aan almal wat hom aangeneem het die mag gegee om kinders van God genoem te word. Dis waar daai verhouding herstel was. Toe Jesus aarde toe gekom het. Craig Johnson het 'n quote gedoen, en ek het dit op Facebook gesê, het sê, let your heart be God's writing pad, and revival will be the result.
As jy tyd met die Here spandeer, sê vir hom, Here, dit wat jy wil hê vir hierdie wêreld, dit wat jy wil hê vir die mense daar buite, dit wat jy wil hê vir my lewe, skryf dit op my hart. Skryf dit op my hart se muur neer en dan weet ek, dit is deel van my. God wil jou deel maak van sy plan. God wil jou deel maak van hierdie verbond. Hy wil jou deel maak van die visie wat hy vir hierdie wêreld het. Hy wil hê jy moet persoonlik voel dat jy deel is van hierdie ding. Dis kom hy gee dit nie net mee op klip vir ons nie, maar hy skryf dit op ons hart se mure neer. En dit sou nooit moontlik gewees het as Jesus nie vir ons aan die kruis gesterf het nie. As hy nie gekom het aan die kruis gesterf het en versoening gebring het tussen die mens en God nie. So dis iets waaroor ons baie dankbaar kan wees. En die laaste ding wat ons ontvang het en dit sluit aan by die nuwe verbond is ook as ons het direkte toegang ontvang tot die allerheiligste toe. Die Bybel sê, toe Jesus sy laaste asem uitgeblaas het, het die voorhangsel in die tempel geskeur, wat die heiligste en die allerheiligste van mekaar geskei het. Nou, in daai dae mag net die hoëpriester eenmaal 'n jaar in die allerheiligste ingegaan het, en God se teenwoordigheid ingegaan het. En hy het van die Here af ontvang, en hy het uitgegaan, en hy het dit aan die mense gebring daarso. Maar Jesus het gekom, en hy het die voorhangsel geskeur. Hy het daai skeiding tussen God en mens het hy gekom en hy het dit gebreek sodat ons as sy kinders in kan gaan in sy teenwoordigheid in. Ons kan met vrymoedigheid ingaan in die teenwoordigheid van God en tyd spandeer saam met hom en ons hart met hom gaan deel en sê Here, ek strangel met sekere goeders of Here, ek weet nie waarheen ek op pad is nie. Here, gee my 'n plan, gee my 'n visie vir die toekoms. Wys my waarheen U wil hê ek moet gaan. Wys my waarheen ek op pad is. Wys my wat ek moet doen om U wil in hierdie wêreld te kan volbring. Hebreërs 10 vers 19 sê vir ons, dat terwyl ons dan, broeders, vrymoedigheid het, om in die heiligdom in te gaan, deur die bloed van Jesus. So ons het nie meer nodig om bang te wees, om in te gaan in die woordigheid van God nie. In die Ou Testament was al een sekere hoeveelheid mense, wat die voorreg gehad om van aangesig tot aangesig met die Here te spreek. Ek weet, Abraham is een van hulle. Die Bybel sê, in die middag, as ek nie mis het, die sê dat God het met Abraham gespreek van aangesig tot aangesig, soos 'n vriend. Maar Jesus het gekom en hy het herstel gebring, hy het daai skeiding wat al so was, hy gekom en hy het weggevat. En God volkom en hy wil 'n dieper verhouding met ons hê. Hy wil 'n verhouding hê waar ons van gees tot gees mekaar praat. Dis hoekom hy die Heilige Gees uitgestort op ons lewens. Dis hoekom hy al vir ons gegee het as 'n trooster. Dis hoekom hy vir die Heilige Gees ons gegee het as 'n leermeester. Want God wil hê ons moet nader kom as net van aangesig tot aangesig met hom. Hy wil hê ons moet van ons gees en sy gees moet een word. Dat ons met so met mekaar kan kommunikeer. Dat ons daai verhouding kan hê met mekaar. Dat ons so nader aan mekaar kan kom. En al hierdie dinge was net moontlik gewees toe Jesus aan die kruis gesterf het. As hy nie aan die kruis kom sterf het nie, was dit nie moontlik gewees vir ons nie. En ek wil vandag een beroep aan elkeen van julle doen. Miskien kyk jy hierdie boodskap en jy sê, ja, dit klink als wonderlik, maar my lewe is nie op 'n plek waar ek die vrymoedigheid het om met God te kan praat. My lewe is nie op 'n plek waar ek 'n verhouding met die Here kan hê, soos wat jy dit verduidelik nie. Maar vandag wil ek vir die geleentheid gee en vir jou sê dat Jesus is saam met jou, net daarso waar jy sit, waar jy nou na hierdie skerm kyk, is Jesus saam met jou. En hy sê vir jou, my kind, ek het vir jou gesterf van die kruis. Ek het die prys vir jou betaal, ek het die prys vir jou sondes betaal. Ek wil kom en ek wil jou skoon was, ek wil al die sondes van jou wegvat. En ek vir jou die lewe gee wat jy nog altyd wou gehad het. Die lewe wat ek as Jesus vir jou wou gehad het. Want ek kan julle waarborg, die lewe wat God vir ons wil hê en die planne wat hy vir ons het, is ver groter en baie beter as die planne wat ons vir onsself het. En dit is wat Jesus vir jou vandag wil hê. Al wat jy moet doen is net sê, Here, hierso is ek, vat my lewe, word Here van my lewe. En jy sal sien die dinge wat die Here vir jou gaan doen. So ek wil jy net daarso waar jy sit, jy net 'n bietjie in jou hart kyk. Jy kan hierdie video pause as jy wil. En ek wil jy moet net bietjie in jou hart kyk en jy moet vir jouself sê, is ek op die plek waar ek wil wees in my lewe? Is ek geestelik op 'n plek waar ek wil wees? Het ek 'n verhouding met Jesus? As ek nou moes doodgaan, as ek môre moet doodgaan, en ek, waar gaan ek my oë oopmaak? Gaan ek my oë oopmaak by Jesus en sê, Here, ek het 'n verhouding met U gehad, ek het dit gebou met U, ek het die pad met U gestap, en gaan hy vir my sê, kom in die koninkryk van God, en kom in die hemel in. Gaan hy sê, goeie en getroue dienskneg, kom in die hemel in. Of is ek nie seker of ek die hemel gaan maak nie? En dis 'n vraag wat ek wil hê jy moet vir jouself vra. Want dit is juist hoekom Jesus gekom het. Jesus het gekom om vir ons te sterf, sodat ons sekerheid kan hê oor daai vraag. Oor daai een vraag van waarheen gaan ek as ek doodgaan? En as jy nie seker is of jy
hemel toe gaan of nie, as jy nie seker is of jy gered is of nie. Die Bybel sê dat almal wat die naam van die Here aanroep sal gered word. Wil ek 'n gebed saam met jou nou doen? Ek wil jou lei in gebed en ek wil 'n gebed bid en ek wil jy moet agter my aanbid. En dan gaan ek jou so aan die Here voorstel. So as jy sê vandag wil ek my hart vir die Here gee, vandag wil ek die Here aanvaar as my redder en my Heer, wil ek hê jy moet hierdie gebed agter my aanbid. Sê net Here Jesus, ek kom vandag na U toe. Net soos wat ek is. U ken al my omstandighede, U ken al my probleme. U weet waartoe ek gaan. En ek wil vandag vra dat U in my lewe sal inkom. Dat U my sal vergewe van my sondes. Dat U my sal skoon was in U bloed. Ek neem U aan as my Heer. Ek kom nou vandag en ek wil bely dat U die Seun van God is. Dat U gesterf het aan die kruis. Dat U lewe afgelê het vir my. Dat U afgedaal het na die doderyk toe. En dat die Heilige Gees U weer na 3 dae opgewek het. En Vader, ek wil vir U dankie sê, dat van vandag af, ek U kan kies, dat ek nee kan sê vir die wêreld, en dat ek ja kan sê vir U, dat ek nee kan sê vir die duiwelse planne vir my lewe, maar dat ek ja kan sê vir U. Dankie dat U nou my God is, dankie dat U my redder is, en dankie dat ek nou 'n kind van God is, in Jesus naam, Amen. En die besluit is die beste besluit wat jy ooit in jou hele lewe kan maak. En ek wil vir jou vra en ek wil jou challenge, as jy hier na hierdie video gekyk het en jy het jou hart vir Here gegee, om op die jeugse Facebook vir ons 'n inbox te stuur. En as jy my op Facebook ook het, kan jy my persoonlik ook inbox stuur en sê, ek het die gebed gebid, ek het my hart vir Here gegee. En ek wil graag saam met jou bid, ek wil graag hê dat jy 'n verhouding met die Here sal wil hê. Ons wil jou graag connect met die jeug en met die kerk en dat jy op 'n plek kan kom wat jy geestelik kan groei en wat jy dat dit wat Jesus gedoen het vandag kan uitleef ten volle. En ek wil hê julle almal moet net hierdie volgende paar dae vat en net vir Here regtig dankie sê vir dit wat hy vir ons gedoen het. Dankie sê dat hy vir ons die prys kon betaal het. Dankie sê dat hy ons kon vrymaak het. Dankie sê dat ons kon skoon was deur sy bloed. En ek wil net hê dat ons almal moet net besef hoe lief die Here regtig vir ons is. Julle almal moet 'n wonderlike Paasnaweek hê. En ek glo dat die Here gaan julle aanraak waar julle is en ek glo dat die Here gaan vir julle wonderlike deure oopmaak oor hierdie tyd en ek glo dat hy gaan nader kom aan julle. Ek wil net 'n gebed doen saam met julle om hierdie boodskap af te sluit. Vader, dankie vir die voorreg wat ons gehad het om te kan gesels, Here Jesus, oor dit wat U vir ons gedoen het aan die kruis. Dankie dat U U lewe vir ons kom aflê. Dankie dat ons vrygekoop is van sonde. Dankie dat U ons skoon gewas het, Here Jesus, en dat ons kinders van God kan wees. Vader, ek vra dat U saam met elke persoon sal gaan wat hierdie boodskap kyk deur hierdie naweek. Heilige Gees, dat U saam met hulle sal wees en naby hulle sal wees en dat hulle bewus sal wees van U teenwoordigheid. En ons sê vir U dankie daarvoor. Ons loof U, ons prys U en ons eer U daarvoor in Jesus naam. Amen. Julle moet 'n geseënde tyd verder hê.